Oké julle, ek hoop dit gaan goed aan julle kant. Ons gaan vandag gou die opsomming doen van Numeri. En ja, mense, ek wil net weer beamoen. Onthou nou maar, hierdie is nou, ons moet werk op twee prinsipale. Die ene is dat jy iemand is wat nog nooit die woord gelees het nie. Dis die eerste punt. En dan die tweede punt is, ons moet maar die heeltyd in ag neem, dat baie van hierdie is maar my persoonlike opinie, goedjies wat my geplaat, goed wat ek verder nagevors het. Dit is nie noodwendig, jy weet die alfa en die omega daarvan nie. Jy moet self gaan en die studie gaan maak daarvan as jy dalk nou nie met my ooreenstem of hoe ook al nie. Maar ja, dis maar die twee prinsipale wat ek net wil hê, mens maar die hele tyd moet in gedagte hou. En laat dit, jy hoef nie op en af te spring nie. Ons weet baie van hierdie goed het regstellings en veranderlikes later in die boek. Maar ek dink net dit is nogal noodsaaklik om te kyk, want baie keer is daar maar 'n misleiding wat daarmee gepaard gaan, waar mense vir jou sê sekere goed is reggestel, maar dit is eintlik nie reggestel nie. Dit is 100% nog in plek. Ja, so ek wil net hê julle moet daai stukkie maar net in gedagte hou soos wat julle na hierdie luister. Ok, julle gaan ons wegspring. Nou in Numeri lees ons van die vaandels van die jy weet die Israeliete en hoe hulle moet opslaan en afslaan. Is nogal interessant. Ons sal op 'n latere stadium sal hulle noem hulle ook in die woord van die wat elkeen se wapen was ensovoorts, wat ook nou nogal oulik was. Dan die stukkie oor jaloersheid was ook nogal vir my interessant, van wat jy weet die gees van jaloersheid wat oor 'n man sal kom ensovoorts en hoe hulle dit gewoonlik hanteer het. Wat net vir my ook belangrik is daar, wat 'n mens maar moet onthou, is, jy weet, dit is maar 'n gees wat inkom op die einde van die dag. So of iemand nou die daad nou gedoen het of nie, is eintlik baie keer meer te doen met die persoon se optrede, laat nie noodwendig die daad al gedoen het nie. Maar ek wil net beamoen dat dit is wel 'n gees wat inkom, wat 'n mens dan ook oor kan bid en uitdryf as 'n mens dit so kan stel. Dan wil ek net ook wys, daar's 'n goeie voorbeeld van die ouens wat nou gesê het, hulle moes nou iemand begrawe, en hulle het nou aan dooies geraak, so hulle kan nou nie Pasga vier nie, hoe die hel moet hulle nou maak? En interessant wat daar nou gesê is, dan moet hulle in die volgende maand die Pasga vier. So dit wys jou dat daar is, die goed is nie onmenslik nie, of onbereikbaar nie, as 'n mens dit so kan stel nie. Want ek weet daar is baie kere uiteensetting van mense wat sê, ja maar, jy kan nie sonder sonde bly nie, en dit is so. Jy oortree maar baie van die goeders wat jy doen op 'n daaglikse basis. Maar ek wil ook hê dat mense moet verstaan, baie van die oortredings wat ons doen, is 'n keuse wat jy maak. En ons wil dit nie herken nie. Ons is half soet gepraat en gesê, ja maar, jy moet dit en dat doen. Om nou 'n voorbeeld te skep, as jy, kom ons gebruik nou maar sommer lekker rowwe een, as jy nou jou naaste se vrou begeer, jy weet, dis 'n keuse wat jy doen om dit te doen. Dit is so eenvoudig. Dit is niks anders as dit nie. Maar ons word gesê, jy moet dit nie, jy weet, dit is dan nou nie so erg nie. Maar ja, so, ek wil dit net ook daarom daar uitgebring het. Dan interessant die trompette wat opgebring is, wat hulle moes maak, en laat dit 'n alarm is vir oorlog. As ook as jy jou feestydde vier ensovoorts. Onthou nou maar wat ek voorheen gesê het van die feestydde, in my opinie dink ek is baie moeilik om te doen vandag, want daar is nie meer, of ons weet nie wie is die Lewiete nie, en dit is moeilik, want ek meen op die einde van die dag is daar sekere maniere om hierdie feeste te vier, wat ons nie regtig kan doen nie, en die word gewaarsku om dit nie net losgat te doen nie. So dit is nogal belangrik om dit in gedagte te hou. Dan die murmurering wat die Israeliete die hele tyd gehad het, teen die Hemelse Vader en dan ook teen Moses.
Jy weet, was eers oor die vleis, ons het nie vleis nie. En wat net vir my interessant was daarvan, ek dink as dit nie vir Moses was nie, was daar glad nie eers 'n Bybel nie. Ek dink die Vader sou lankal die Israeliete verwoes het. So hy het baie ingetree vir ons, of nie vir ons noodwendig vir die Israeliete, om ons te beskerm. Nou sê ek weer ons. Maar julle verstaan wat ek bedoel. Op die einde van die dag het hy baie keer ingetree om seker te maak dat daar nie 'n verwoesting kom nie. En ons sal later ook lees van die koppie wat in oorvloed is, en dis hoekom hy koppie gedrink word op Getsemane, ek kan nie die woord sê nie. En dit het maar te doen met die feit dat daar was so 'n paar kere wat die Vader al lankal die Israeliete wou verwoes het. Maar dit nou maar daar gelaat. Maar wat ek net wil noem is, dis nogal interessant, jy sal sien dat Moses intree vir die Israeliete, en later in die boek sien jy hoe sy seun dan nou self kom intree vir ons mense, om seker te maak dat as ons die kat streel, jy weet, daar staan geskrywe op die einde van die dag, sal hy ons advokaat wees, om seker te maak waartoe jy gaan. So jy moet maar seker wees oor wat jy doen. Dit beteken nie jy kan net doen wat jy wil nie, soos wat baie ouens sê jy mag nie. Dis verseker nie so nie. Maar ja, okay, dan het ek ook daai stukkie wat die Vader, wat Moses gesê het, hoor jy, dis te veel, ek kan nie alles hanteer nie. En wat hy toe nou van sy gees op van die jy weet die owerstes van Israel dan nou van Moses se gees op hulle gesit het, om te help met hierdie groot taak, om bietjie te help. En dit is maar hoe dit werk, jy weet, op die later is daar maar 'n verwysing soos wat dit op aarde is, so is dit in die hemel en vice versa. So ons moet verstaan, daar is ook maar redes en doele vir alles. Dan wil ek ook net vinnig 'n enetjie sê oor die Moses en sy Kasitiese vrou. Dis nou iets wat julle later ook maar self kan op gaan lees oor. Wat daar gebeur het, is hulle het in Kus van die ouens gaan help om daar te beklei, en as Moses jy weet, om dankie te sê, het die koning van Kus sy dogter aan Moses gegee. Kom maar half daarop neer. Nou, die Kus is nie van, hulle is 'n ander ras, kan jy nou maar sê. En as jy mooi gaan lees en dit dan nou aanvat ensovoorts, het Moses nooit by haar ingegaan nie, so hy het nooit kinders by haar gehad nie. So dis nogal belangrik. En dan nou net die straf wat daarmee gepaard gaan. So mense moet pas op wat hulle sê van mense wat gekies is deur die Vader. Jy weet, sit maar 'n slot voor jou mond. Ek meen, daar's klomp sulke voorbeelde daarvan. En ek meen, hier is nou een wat Miriam met melaatsheid geslaan is, omdat sy nie omdat hulle teen Moses gespreek het. En is dieselfde maar wat jy kry, ek dink Dawid het ook 'n paar keer daarvan gepraat, oor Saul, wat so erg was om hom te vermoor, maar tog het hy niks aan hom gedoen nie, want hy was die gesalfde. So pas op maar vir dit, in die algemeen, sal ek sê. O ja, en dan daai verwysing waarvan hulle praat van, waar die Vader sê, hoe ek met julle sal spreek, is deur drome. So dis belangrik om daai konsep te verstaan. So as jy ooit in jou lewe 'n droom het, nou, meeste mense onthou nie hulle drome nie. Jy weet wel jy het gedroom, maar jy kan nie onthou waaroor dit gaan nie. Maar wat wel so is, en ek meen daar staan dit nou, sê die Vader, hy sal met mense spreek deur hulle drome. Maar daar is tog wat, jy weet, hy direk mee praat. Dit is ook 'n realiteit. Maar soos ek sê, dis net belangrik dat 'n mens daai verstaan. So as jy ooit 'n droom het, en dit voel nie soos 'n droom nie, dit voel of dit meer soos, amper soos 'n, of hoe ek dit maar altyd verduidelik is, dis soos iets wat jy onthou.
in terme van iets wat in die verlede gebeur het, of wat ook al. Dan was dit definitief nie 'n droom nie. Jy weet, dit is dan nou die Vader wat met jou spreek volgens wat jy nodig het, en dalk om vir jou te wys wat kom of wat vir jou voorlê. Dit is nogal belangrik om dit te verstaan. Hulle het mos nou gegaan in die land van Kanaan in, en basies van die vrugte en goeders daar gekry. En wat hulle teruggebring het, moes hulle op draagstokke dra. So groot was dit. En as jy mooi daar gaan luister wat ek daar gesê het, dan kan jy nogal agterkom oor hierdie is nie 'n druiwetros wat jy van jou druiwepreel afhaal nie. Die goed was massief. Maar dan net bietjie verder as jy aan luister, dan sê jy hoor waar hulle sê ons lyk so sprinkane in hulle oë. Die enakiete. En dis nogal belangrik want jy moet verstaan dit was reuse, dit was nie net gewone ouetjies waarteen hulle op die ou ende moes opstaan nie. Dan verder die Israeliete het baie gemoun, wat hulle dan nou vra, hoekom is hulle uit Egipte land uitgevat om hier te wil sterf, en hulle het gesê, hulle gaan ook nou nie beklei nie, want hierdie ouens is te groot en te magtig, en toe sê die Vader, okay, maar dan gaan julle nou maar in die woestyn moet rondswerf vir 40 jaar, en toe wil hulle nou ewe skielik beklei. So mense moet maar verstaan dat hierdie Israeliete is maar wederstrewig jong, en hardnekkig, hulle het maar hulle eie planne die heeltyd. Ja, en ek het so vinnig geraak aan Moses, wat dien as 'n tussenganger, tussen die Vader en die Israeliete, en ek dink as het nie vir hom was nie, was daar nie meer Israeliete nie. Dan het ek net hier 'n notaatjie gemaak om te sê, ons moet nooit vergeet dat die Hemelse Vader is nie jou maatjie nie, hy is jou Vader. En is maar soos 'n vader wat met kinders praat ook. Jy weet op die einde van die dag, as die pa gepraat het, klaar gepraat. Dan daarna kom daar aksie, en dit is waar dis maar dieselfde konsep, en mens moet dit ook verstaan in jou daaglikse lewe. Dan wil ek ook net weer beamoen, daar is weer die verwysing na die 40 jaar wat hulle nou maar in die woestyn moet gaan rondswerf, sodat hulle kan uitsterf, so daai nommer 40 hou aan herhaal. Julle kan maar gaan kyk deur die geskiedenis, dis maar altyd daai 40s bly altyd maar 'n rol speel. Dis nogal belangrik. Dan nou al daai verkenners behalwe Joshua en Caleb is toe nou doodgemaak op die einde van die dag. Hulle het ook maar gesterf in die woestyn. Wel nie doodgemaak nie, maar hulle het gesterf in die woestyn. As gevolg van die feit dat hulle nie bereid was om te gaan beklei nie. Dan is net daai verwysing na die ouetjie wat hout opgetel het op die Sabbat. Dis hoe belangrik dit was, en hulle het hom gestenig, hy is doodgemaak. So pas op maar weer 'n keer vir dit, wanneer ook al jy jou Sabbat dan nou vier, sorg dat jy dit reg vier, dit help nie jy gaan koop goed by Checkers nie. Anyway, okay, Korag staan op teen Moses, en hy wil op die einde van die dag, hierdie Korag, hy sê nee, wat julle hier aan ons doen, julle gaan laat ons almal hier in die woestyn doodgaan ensovoorts. En ek meen op die einde van die dag, en hier's waar dit weer eens moeilik raak, pas op vir hierdie, want soos wat ek gesê het, vroeër ook, as jy in opstand kom, omdat jy dink wat jy doen reg is, of jy voel dis reg, of wat ook al, die vlees neem oor, of wat ook al, pas op van wie en wat jy dit sê, op die einde van die dag, is daar sekere gesalfde mense ensovoorts, wat as jy teen hulle kwaad spreek, sal jy, jy weet, jou agterend sien sonder 'n spieël. Is nou maar so. En ja, hulle op die ou einde, die uiteinde was nou maar daar waar die aarde hulle ingesluk het, oopgeskeer het, hulle ingesluk het, en al hulle en hulle besittings net so weggevat het. Dan die verbranding van die rooi koei, julle kan maar daar gaan luister, dit is iets wat hulle nou wil doen aan Israel, om nou die nuwe orde in te bring van die priesterskap. Ja, dis 'n hele ander debat daai. Dan Moses, wat toe nou gestraf is, omdat hy met die staf op die rots geslaan het, in plaas dat hy net met Israel moes spreek, wat hy toe nou op die ou ende daar by Mariba gestraf is, dat hy op die einde van die dag nie die beloofde land sal sien nie. So dit wys jou dat die instruksie wat aan jou gegee word, moet jy ten volle uitvoer. Dit is wat dit is.
Jy kan nie van dit afgaan nie. Dan die slange wat toe nou gekom het, omdat hulle weer gemurmureer het, en die slange wat hulle gepik het, en toe moet Moses toe nou die slang oprig, wat hy toe nou 'n koperslang op 'n paal basis gesit het. En as jy gaan kyk na vandag se tyd nog, is dit die mediese teken wat gebruik word universeel in die wêreld. Net so 'n bietjie van 'n interessantheid daar. Die boek van oorloë, daar is nou weer ietsie wat julle na kan gaan kyk, as julle sou wou, jy weet, so dit word in die Bybel na dit verwys, so dan beteken dit is en moet eintlik deel van die Bybel wees. Dis maar hoe ek die Apokrifes hanteer en na kyk, want anders kan jy dalk ook verkeerd gaan as dit nie daar is nie. Dan Balak en Biljam, is 'n oulike interessante storieetjie. Wat my interessant was daar oor Balak, wat dan nou vir Biljam laat roep, en hy sê vir Biljam sê vir Balak, luister maar, jy kan my alles gee wat jy wil. Ek kan nie teen die Hemelse Vader spreek nie. En ek gaan dit ook nie doen nie, al gee my al jou huis vol goud en silwer, is nie goed genoeg nie. So ja, dit is nogal interessant, en ek met die Vader, hy het geweet van die Vader, en hy het wel, jy weet dan nou, die Israeliete geseën, terwyl hulle eintlik moes vervloek het, vir Balak. So dit was nou oulik. En dan nou die stukkie van die donkie, wat nogal vir my daar belangrik en opmerklik is, en baie keer verstaan ons dit nie mooi nie, veral as daar goed is wat aan die kant die, gaan dit nou in Engels sê, want ek is nie seker wat is die woord in Afrikaans nie, maar aan die kant die veil, is dit, baie keer diere kan dit baie makliker sien as wat ons kan, byvoorbeeld. Soos jy 'n hond het wat staan en blaf en daar's niks nie, ensovoorts, wees maar gewaar. Jy weet nie wat daar is nie. Dan sit hom die dogter van die Moabite, en Baal Peor by sit hom, die dogters van die Moabite, en met die Baal Peor, al die ouens het die doodstraf gekry. So hulle het nou daar gaan vermeng met die dogters van Moab, en ja, en toe sit Baal Peor, so daar kom Baal nou weer op, en dis maar waar die moeilikheid inkom. So ja, weer 'n keer, dis maar ja, die Moabitiese vrou en die Israeliese man wat dan nou gemeenskap gehad het op die einde van die dag, is albei vermoor daar, en die vader seun die ou wat dit gedoen het. So jy kan sien dat dit was nie toegelaat om te vermeng met ander nasies nie, veral nie daar nie, en ek dink, as jy nou ook verder lees en jy weet wat die gevalle engele en die reëse en daai ouens gemaak, dan sal jy verstaan hoekom, want daar was manipulasie van DNA ensovoorts. Maar dit is nou maar eers later. Dan was daar die instelling van die hoe 'n mens moet erf. Ek het nie regtig daar jy weet, enige snaakse goed daaroor nie. Dit is maar wat dit is. Dan die feeste, jy weet, soos wat ek nou vroeër gesê het, onthou nou, ons lees dit asof ons nog nooit die boek gelees het nie. So baie van die goedjies wat jy lees, het ons nou notaatjies gemaak, en ek kan jou sê ook, baie van hierdie notaatjies sal ook later, either, jy weet, uitgesort word, of het sal heeltemal verander. Ek hoop het maak sin wat ek sê. Interessant, een oor die vrou en haar gelofte as sy iets aan die Hemelse Vader doen. Hierdie is ook nou nogal belangrik. Ek weet, dit mag dalk 'n paar vrouens ongelukkig maak, maar dis nie ek wat dit sê nie, dis die Bybel. Laat haar pa of haar man kan dit wegvat van haar af. So met ander woorde, as sy jy weet, daar 'n gelofte doen aan die Vader, kan haar
aardse vader dit stop of haar man. Maar as hy dit nie stop nie, dan moet sy aangaan en dit wel doen. So sy sal nie pak slaag kry daarvoor nie. En waaroor dit ook maar eintlik gaan is, jy moet daai konsep van jy moet onderdanig wees aan jou man, en dit het alles te doen met gees. Nie soseer, jy hoef nie vir haar te sê wat om te doen nie, sy behoort te weet wat om te doen. Maar jy moet die geestelike leier wees in jou huis, so the buck stops with you, niemand anders dan nie, maar dan moet jy ook jou ondersteuning hê van jou span. Dit beteken nie jy moet jou vrou begin rondklap en op haar gillende kere gaan nie, dit is nie wat daar staan nie. So ek wil daarmee daai ook sê, want daar is mense wat dit heeltemal verkeerd opneem. Ok, so en dan het hulle ons nou maar gaan oorlog maak, ek het net daar gesê dat hulle 1000 man volgens die stamme gevat het, jy weet so, het was maar 12.000 man, so is nie vreeslik baie nie, maar hulle het nog steeds die ouens redelijk maklik verslaan. En dan hulle al die mans en vroue wat gemeenskap gehad het van Moab, veral as gevolg van die Baal Peor scenario, het hulle almal gedood wat mans en vrouens die vrouens wat wel gemeenskap gehad het. So al wie nie gedood was nie, was vrouens wat nog nie gemeenskap gehad het nie. So nogal interessant daar is maar 'n straf met alles wat daarmee gepaard gaan. En dan belangrik, die Lewiete moet stede kry by elke stam. Jy weet, en dan het ek geen probleem met basies die res van Numeri nie. Die res is maar redelik eenvoudig en op die oog af. Maar dit was maar die paar puntjies wat ek daar uitgehaal het, wat vir my nogal belangrik was. Soos ek sê, is 'n paar ander goedjies, maar ons sal dit maar adresseer op 'n latere tyd. Ek wil ook dan nou net sê, was net interessant dat Esau Israel ook geweier het om daar deur te gaan. Dit was nogal interessant. Onthou, Edom is nou maar Esau se kinders gewees daai tyd, of nog steeds, maak nie saak hoe jy daarna kyk nie. Maar hulle is toe nou nie verwoes nie, wat net vir my ook interessant was. Een van die ander ouens het hulle ook geweier, en toe het hulle ontmoet en hulle doodgemaak. So, jy moet maar weer eens verstaan, daar is maar 'n plan en 'n doel agter alles en alles wat die Vader wel doen. Niks word net gelos nie. Ja, dit is Numeri. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag verder. Deuteronomium sal dan nou volg, en dan sal ons aangaan met die res van die boeke. Ek hoop julle vind daarom baat by hierdie, en ek hoop dit beteken daarom vir iemand iets. Ok julle, wonderlike dag, en dan praat ons weer. Bye.